Rot. Kaarte sal randomly uitgedeel word. Alle spelers sal 'n koppie en 'n dobbelsteen kry. Spelers sal dan sonder dat die ander sien na hulle kaarte kyk. Die speler wie die Ace of Spades optel, sal die rot wees. Die speler wat die Joker kaart optel, sal die Joker wees. Die res van die spelers is almal muise. Spelers sal dan hulle dobbelstene binne hulle koppies skud en neersit. Spelers sal dan sonder dat die ander sien onder hulle koppie kyk om te sien hoe laat hulle daardie ronde opstaan. In die middel van die tafel sal daar 'n voorwerp as kaas assign word. In die video description is daar 'n link wat vir julle die tydsegmente sal uitlê en alles duidelik maak. Spelers sal dan in hierdie tydsegmente quote-unquote wakker word. Dit is belangrik dat alle spelers saamwerk en hulle oë sal toehou wanneer hulle beveel word om te slaap. Wanneer 'n speler alleen opstaan, kan hulle onder iemand anders se koppie kyk om te sien hoe laat hulle opgestaan het. Wanneer die rot wakker word, moet hy die kaas wegsteek. Na die aand verby is, sal alle spelers hulle vuiste op hulle koppies neersit. Die rot sal dan sy oë oopmaak en aan die vuis raak aan wie hy as sy partner wil kies. Die rot en sy partner wen slegs as die rot nie uitgestem word nie. Die Joker wen slegs as hy uitgestem word. Al die ander muise wen slegs as die rot uitgestem word. Hierna begin die spelers redeneer en met mekaar praat. Spelers mag nie hulle kaarte wys tydens die redenasies nie. Na almal gepraat het en meeste gemaklik is om te stem, sal die stemmery begin. Na die stemmery wys almal hulle kaarte en hulle kyk of hulle reg gestem het. You always said that you